Goeienaand en welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda, 'n rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die persoon wat voel jy het jou vreugde verloor. Nie omdat jy nie lief is vir die Here nie, nie omdat jy moed opgegee het nie, maar omdat die lewe net te swaar geword het. Jy smile nog so dan en wan vir mense, jy antwoord nog jou boodskappe. Jy doen nog wat gedoen moet word, maar hier diep binne in jou, hier in jou binneste voel jy ongelukkig. Jy voel asof iets stikkend is of iets stil geraak het. Daardie ligtheid wat jy altyd gehad het, voel weg. Daardie lag wat maklik gekom het, kom nie meer so maklik nie. Jy's nie altyd hartseer nie, maar jy voel ook nie regtig bly nie. Jy's net moeg, stil, uitgeput en soms wonder jy, Here, waar is my vreugde heen? Wat is daar om oor gelukkig te wees? Ek wil vanaand vir jou sê, God is nie kwaad omdat jy so voel nie. Hy verstaan moegheid, hy verstaan teleurstelling, hy verstaan wanneer 'n mens se hart te veel gedra het vir te lank. Hy sê vir ons in Psalm 51, is dit Dawid wat praat en hy sê, gee my weer die vreugde van u verlossing. Dit wys vir ons iets mooi, selfs iemand wat God liefgehad het, het op 'n plek gekom waar hy vir die Here moes vra. Here, gee my weer my vreugde terug. Vreugde is nie altyd 'n groot gevoel nie. Dis nie altyd lag en opgewondenheid nie. Soms begin vreugde baie klein. Dit begin wanneer jy weer onthou, God is nog hier. Hy het my nie gelos nie. My lewe is nie buite sy hande nie, selfs al voel ek leeg. Hy is nog steeds besig om my te dra. Die vyand wil hê jy moet dink jou vreugde is vir altyd weg. Maar vreugde in die Here is nie iets wat die lewe permanent van jou kan steel nie. Dit kan bedek word deur pyn, dit kan stil raak onder druk, dit kan weggesteek voel onder teleurstelling, maar die Here kan dit weer wakker maak. Nehemia 8 sê die blydskap in die Here is jou krag. Dit beteken nie jy moet maak asof alles oukei is nie. Dit beteken dat daar 'n krag is wat van God afkom, selfs wanneer jou eie emosies nie sterk voel nie. En sy vreugde dra jou wanneer jy nie meer weet hoe om jouself te dra nie. Miskien het jy jou vreugde verloor omdat jy te lank probeer sterk wees. Miskien omdat jy mense teleurgestel het, mense jou teleurgestel het. Miskien omdat dinge nie uitgewerk het soos jy gebid het nie. Of miskien het jy net deur soveel emosionele druk gegaan dat jou hart begin toemaak het. Maar vanaand hoef jy nie jou vreugde self terug te win nie. Jy hoef dit nie te probeer afdwing op jouself nie. You don't have to pretend to be happy. Jy hoef nie nou vir jouself te sê ek moet beter voel nie. All you have to do is bring net jou hart na die Here toe. Sê vir hom, Here, ek mis die mens wat ek was. Ek mis die vreugde wat ek gehad het. Ek weet nie hoe om dit terug te kry nie, Here, maar ek bring my hart na U toe. En dan begin God sag werk. Soms deur vrede, soms deur rus, soms deur 'n klein oomblik waar jy weer kan asemhaal, soms deur trane wat uitkom. Nie omdat jy swakker word nie, maar omdat jou hart weer begin lewe. Vanaand waar jy daar in jou bed lê, wil ek hê jy moet weet, jou vreugde is nie dood nie. Dit is nie weg nie. Dit het nie gedisappear nie. Dit is net moeg. Jou hart is nie klaar nie. Dis net swaar. En die Here weet hoe om weer lewe te bring op plekke wat wat stil geword het. Moenie jouself veroordeel omdat jy nie voel soos voorheen nie. God werk nie net met mense wat sterk voel nie. Hy kom juis naby aan die een wat sê: "Here, ek het U nodig. Ek kan nie self my hart regmaak nie." Die Here kan weer lig bring in jou binnekant. Hy kan weer sagtheid bring waar jou hart begin voel het. Hy kan weer 'n lied in jou hart sit. Al begin dit net met 'n fluistering. Vanaand hoef jy nie alles uit te figure nie. Jy hoef nie te weet hoe môre gaan lyk nie. Rus net vir 'n oomblik in hierdie waarheid. God het jou nie vergeet nie. Hy weet waar jou vreugde seer gekry het en hy is sag genoeg en getrou genoeg om dit weer te herstel. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand bid ek vir elke persoon wat voel hulle het hulle vreugde verloor. Here, U sien die hart wat moeg geword het. U sien die persoon wat nog aangaan en 'n smile op hulle gesig sit, maar binne voel hulle uitgeput. U sien hoe glimlag hulle soms net sodat ander mense nie te veel vrae sal vra nie. Papa Vader, kom raak hulle harte vanaand sag aan. Bring weer lig waar daar donkerte en swaar is. Bring weer hoop waar teleurstelling hulle stil gemaak het en hulle geloof afgetakel het. Help hulle om nie hulle self te veroordeel omdat hulle nie meer voel soos voorheen nie. Jesus, kom herstel die vreugde wat deur pyn, druk, bekommernis en moegheid bedek geraak het. Laat hulle weer voel dat U naby is. Laat hulle weer onthou dat hulle is nie alleen nie. Heilige Gees, kom bring vrede in hulle gedagtes, kalmte in hulle emosies en rus in hulle lyf. Waar hulle vanaand lê en wonder of hulle ooit weer regtig bly sal voel, herinner hulle dat God nog besig is om te werk. Ek bid dat U hulle slaap sal beskerm, hulle harte sal stilmaak en hulle môre met nuwe genade sal wakker maak. Ons bid dit alles in die groot en magtige naam van Jesus Christus. Amen. Mag die Here jou vreugde sag herstel waar die lewe dit stil gemaak het. Mag jy onthou, jou hart is nie verlore nie. God hou dit nog steeds veilig in sy hande. Geseënde nag. Shalom.